op Weskus en op Gaan Groot Radio en ons gesels vandag met Shanique. Welkom. Jy het 'n baie interessante naam. Dankie. Ek dink ook so. So baie my liggie is ook Shanique, maar sy is SHA. Oh, So ek nice. vind dit 'n baie unieke naam. Dit is nogal uniek. Daar's 'n hele paar Shaniques op die Weskus, hoor. Is Ek daar? sê ja. Ek het hulle nog nie ontmoet nie. Sê vir my, Shanique, wie is jy en wat doen jy? Okay, ek is 'n Latin ballroom instructor en my studio is Swiftly Dance Company. Dit is wat ek doen. Dit is my studio se naam. En ons is al 10 jaar op die Weskus. So. Ja. So ons doen sokkie, salsa, Latins, ballrooms, foxtrot, waltz, tango, Alle lekker vasdanse. Ja, as jy nou trou en jy moet 'n koreografie hê, ek is daar. Oh, wow. Ek help jou. Ek het al 40 couples gedoen, so ek love dit. Oh, wow. Ja. Okay. En julle studio is in Langebaan. Ons is in Langebaan, ja. Okay. Sê vir my, hoekom is jy so lief vir dans? Ek is so lief vir dans. As 'n dogtertjie het ek op 'n plaas groot geword. Okay. En ek onthou my ma het vir my 'n tango CD gekoop. Nou, destyds 'n tango CD, as jy dit nou moes hoor, dan dink jy net, "O, my gats." Maar ek het dit so gelief. Ek was so lief daarvoor gewees. Altyd gedans in kamers, my ma mal gemaak en toe het ons aan Hermanus toe getrek. Okay. En daar was actual Dans, ja, skole. dansplekke, ja, waar ek actually kon gaan dans. En ek dink daar het net iets gespark en net gesê, dit is wat ek moet doen. So ek het dans al my hele lewe lank. Oh, wow. Ja. So ek dink ek is lief vir dans, want ek voel dit beskryf wie ek is in baie maniere. So ja, so sê dit is my En jy sê julle is al 10 jaar. Dis nie 'n nuwe dansskool. Nee, dis nie 'n nuwe dansskool nie. Ons was in die biblioteek altyd en toe het ek nou onlangs laas jaar het ek weer verskuif. So nou het ons 'n lekker area, 'n lekker spasie, oop en in die natuur, en ek dink dit is net altyd die lekkerste. En het jy soos dedicated aande vir social mense of Ja, of so mense? ek het 'n klomp pakkette en ek doen heel week dansklasse, so dit hang nou af weet hoe wat jou storie is. As jy nou net in die aand kan kom, ek maak altyd 'n plan. En ek dink dit is belangrik om, ek wil baie graag dit uitsit dat ek vat jou wie jy is. So ek luister altyd, weet, as jy nie van ietsie hou nie, dan is dit oké. Dan maak ek gou-gou 'n plan en ons doen dit op 'n ander manier of so. Ek probeer jou altyd welkom voel. Gemaklik laat Ja, voel, en ja. gemaklik laat voel. Okay, sê vir my, as mense wil opteken, hoe kontak hulle jou? Okay, so ek het 'n Facebookblad. Ek het ook WhatsApp. So mense kan ons my op WhatsApp kry, maar my Facebookblad, dink ek, is op die oomblik die grootste advertensie vir my. Maar ek is altyd daar op. Jy kan my altyd messenger. So ek sal sê, as jy my soek, Facebook is die plek om te En jou Facebookblad se naam? Swiftly Dance Company. So maklik soos dit. So maklik. Straightforward. Yes. Sê vir my, is daar nog iets wat jy vir die mense wil sê? Okay, so ja, ek het 'n klomp sokkie events, salsa events wat op pad is. Baie, baie opwindend, baie lekker. En ek dink as hulle my Facebookblad gaan dophou, daar gaan lekker tye wees. Groot events. Groot events, lekker sokkie events. En ek dink die mense van die Weskus, ons almal is altyd op soek na 'n plekkie, weet, wat veilig is, wat lekker is, waar jy kan kom en net Net gaan dans. Ja, kom dans net en kom hê 'n lekker tyd. Ja. Ja, ons kort verseker meer dansplekke vir die publiek Vir die publiek, ja. in ons areas. Ek stem 100% saam met jou daar. Want ek kom van die Kaap af, so ons het gereeld gaan dans op naweke. En dit kan jy nie sommer hier doen nie. Nee, kan dit nie sommer doen nie. Ja, so ek dink my uitkyk vir hierdie jaar en vir die jare wat voor lê is om daai persoon te wees om die gemeenskap bymekaar te bring vir sulke events en net om die gemeenskap bietjie meer in 'n ander opsig Ja, bietjie bymekaar te langer. hou. Ja, weet, kom doen ietsie anders, kom wals 'n bietjie. Kom wanneer ons te gewals. Kom tango Ja, maar bietjie. mense kan wals. Dis die ander vraag. En as, I mean, mense kom net nie agter nie, maar wanneer jy op die dansvloer is, en dan kom jy en jou man en julle is alleen, soos dit is so. 'n ander soos ondervinding dat jy weet julle doen ietsie saam, ietsie nuuts en dit is 'n nuwe avontuur, dink ek. So en is altyd lekker om te sien hoe lekker mense lag. Dis En is regtig lekker, dis baie lekker om te dans. Jy kom ook hier agter waar jy eintlik oefen. O Waar jy ja, dans, verseker. Ja, verseker. né? Dit is nogal rof. Maar okay, dankie dat jy vir ons kom kuier het. Ons gaan mos nou nog 'n interview ook doen wat op die blad bekend gestel sal word, waar ons dan ook vir jou kontakbesonderhede en alles vir die mense mooi sal gee. Wonderlik. En dan sien ons jou hopelik met jou volgende event weer. Asseblief ja, kom ondersteun ons. Daar sê julle dankie.